Ons volgende lied is lied 519, vers 1, 2 en 3. Ons volgende lied is lied 284, vers 1, 2 en 3. Ons gaan die voorsang afsluit deur saam te sing 175 twee keer. Oh,
Baie dankie Antoinette, Anibiola, Cornel en Johan daar agter. Dankie vir die lekker voorsang en goeiemôre gemeente. Ek sien dis 'n paar die mekaar gesigte vanoggend. Ek moet myself seker weer voorstel. Ek is Dominee Stefan Swart. Julle het my al beroep aan die begin van die jaar. Dis nie 'n nuwe predikant wat hier sou staan vanoggend nie. Klink net bietjie anders. Baie welkom by vanoggend se erediens en welkom ook aan almal wat aanlyn inskakel. Dis 'n groot voorreg om so as gelowiges by mekaar te kan kom. Ons sien hierdie week, ons het weer kategese, die skole is nog aan die gang en ons het Bybelstudie Dinsdagoggend en dan volgende week het ons kerkraadsbiduur en dan het ons ook weer kategese en dan sal weer tee en koffie in die saal. Vanoggend is daar nou nie tee en koffie in die saal nie, soos julle kan verstaan, was dit nogal besig gister gewees, so die saal is bietjie die mekaar nog na gister se bedrywighede. En daarom gaan ons nou nie koffie hê vanoggend na die diens nie. As ons by die voorbereiding kom, dan sien ons al die name daarso, ons dink ook spesiaal aan oom Appie Marie wat nou in die hospitaal is en dan die ander Marie Nel en Konrad Akkerman wat hierdie week ingaan vir operasies. En dan dink ons ook aan tannie Marie van Sail wat vir toetse gaan en dan dink ons ook aan tannie Silla Botha se kleinkind waarmee dit bietjie swaar gaan. En dan verder is daar nog name, dankie vir elkeen se voorbereiding ook met die waarmee dit nie so goed gaan nie. En dan verjaarsdag, daar's vandag verjaar oom Appie Marie ook vandag en tannie Annette Oosthuizen, oom JT Prinsloo en dan Milay Wells verjaar ook vandag. Baie geluk met julle verjaarsdag, mag dit 'n groot dag wees en 'n geseënde jaar ook verder wees. En dan terwyl ons so by Milay is, kan die kinders vorentoe kom. Milay, jy kan vorentoe kom. En dan ook Anlia van Vollenhoven en Zelke Haasbroek en dan ook Miller Skooman. As julle hierso is, kan julle vorentoe kom vir 'n lekker chocolate. Nee, so nie. Marius, jy verjaar ook nou môre, so ek dink omdat die kinders hier vorentoe kom, kan jy asseblief vorentoe kom vir 'n chocolate. En dan Dion, jou seun verjaar ook, so jy kan saam Marius vorentoe kom asseblief. Okay, ek sal voor afkom daar na jou toe. Dis reg. Met lekker verjaar môre Marius. Dion, jy kan maar vir jou seun gee wat Saterdag verjaar. Ons het sommer twee boodskapies daarvoor. Sy. En dan natuurlik die bazaar wat nou gister was. Wil ons net van ons kant af, van my en Daggie se kant af, vir een en elkeen dankie sê wat hande opgesteek het om sameroepers te wees en ook hande opgesteek het om te kom help die dag, al was dit met die verkope of met die braai of met die uitpak en die wegpak. En dan ook natuurlik ons kantoorpersoneel, om Kloppie en dan Karina tannie Daleen wat ook 'n groot rol gespeel het met die reëlings van die bazaar. Ons net dankie sê vir een en elkeen ook. En dankie vir die wat gekom het en kom ondersteun het en dinge kom koop het. En dan is daar goeie nuus nou ook vir na die diens. Vir die wat nou nie die bazaar kon maak nie. Ek weet daar was sport ook en welkom gewees en klomp ander dinge wat besig was die naweek. Julle het eintlik nie of julle het die kans om weer te koop. Iets wat julle dalk kon uitmis, dalk het julle uitgemis op die curry and rice, op die puddings of wat ook al julle voorlus was. Daarso is van dit in die saal na die diens wat ons gaan verkoop en die kaartmasjien gaan ook daar wees. Maar daar's nog wors en malvleis oor en dan natuurlik die puddings, malva pudding en dan so jelly pudding, regte bazaar pudding en dan by die kindertafel is daar nog lekker sweets en sweets en koeldranke oor en dan curry and rice en dan sal skilpaatjies en pap en sous ook oor. En klomp ander dinge, gaan kyk gerus ook na die diens en dra by ook op so 'n manier as jy gister gemis het. En dit is dit vir die afkondigings. Dankie vir die aandag daarvoor. Kom ons staan en sing ons lied 164 vers 1 tot 2. Sama hier te saam, vader en sy naam verheerlik om. Tot die dood was hy getrouw, en daardier is ons nou sy eiendom. Kom ons leef soos wat hy vra, en leer om te vertra, en liefde na te streef.
is die Heer. Ons is allemaal hier te saam, en we kunnen zijn naam vereerlijk om. Met ons hart en mond en hand, ons krachtig en verstand, kom loof ons om. Ons leven deur die Geest, laat ons die kinders wees en U bo alles Heer. Jesus Christus die Heer. Nou gemeente, na die afloop van gister se bazaar sit en dink ek so en ek kon nie op woorde afkom oor wat 'n belewenis dit was nie. Belewenis van waar gelowiges by mekaar kom en hulle talente uitleef, bydra tot God se koninkryk, tot God se kerk op so 'n lekker manier waar die atmosfeer lekker was en waar ons net saam kon kom op so 'n informele manier. En ek en Dagie praat so en ek seker hy voel ook so dat ons kan net nie ophou om dankbaar te wees vir ons gemeente nie. Ons kyk na ander gemeentes en dan hoor 'n mens klomp riller stories van wat aangaan. Maar na 'n dag soos gister kyk ons na ons gemeente en ons sien, maar joh, ons kan nie onsself vereenselwig met baie van die gemeentes nie. Juis omdat daar iets in hierdie gemeente aan die gang is. En dan voel ek soos Paulus, soos wat hy praat met die Kolossense gemeente, waar hy dan sê, wanneer ons tot God, die Vader van ons Here Jesus Christus, bid, dank ons om altyd vir julle, omdat ons gehoor het van julle geloof, en ons het gister eintlik gesien, julle geloof gesien in Christus Jesus, en van julle liefde vir al die gelowiges. Hierdie geloof en liefde is gegrond op die hoop, wat vir julle in die hemel bewaar, wel as wat in die hemel bewaar word en waarvan julle reeds gehoor het toe die waarheid, die evangelie aan julle verkondig is. Die evangelie het julle bereik en net soos dit in die hele wêreld vrug voortbring en verder versprei, gebeur het ook by julle van die dag af dat julle van God se genade gehoor het en dit leer ken het soos dit werklik is. Is dit nie wat gister gebeur het nie? Hierso sit ons in 'n diens en ons het die evangelie gehoor, ons het geloof in die Here en dit het 'n uitvloeisel gehad gister. Dit is as gevolg van ons geloof in die Here wat gemaak het dat ons so by mekaar kan kom, dat ons so saamwerk en so saam staan. En dan is dit eintlik dan 'n opdrag en 'n optrede van liefde teenoor mekaar. Want ons hou bazaar nie net om iets lekkers te doen of omdat ons nou moet nie. Ons hou bazaar want ons is lief vir God, ons is lief vir God se kerk, ons is lief vir God se skepping en ons is lief vir God se mense. En om 'n bazaar te hou is 'n uitlewing daarvan. Sodat ons liefde eintlik kan oorswaai na ander dinge toe. Deur 'n bazaar kan ons soveel meer mense bereik oor die fondse wat mense dan insamel. En dan is dit, kan 'n mens net voor God kom en dankie sê vir dit wat ons hierso in hierdie gemeente het, vir die geloof wat ons in hom het. En dat die Gees ons dan so aanvuur om dit uit te leef. So daarom wil ek graag 'n oomblik van stilte gee vir een en elkeen van ons om net voor die Here dankie te kom sê vir ons gemeente en vir die geleentheid wat ons ook gister gehad het en dat het so goed gegaan het. Sal jy stilte breek met 'n gebed?
O Vader, Seun en Heilige Gees, dankie vir hierdie voorreg om weer so by mekaar te kan kom as u kinders. Vader, ons sit hier so met groot dankbaarheid en vreugde in ons harte oor dit wat gister gebeur het. Gister waar ons 'n bazaar gehou het en so as 'n geloofsgemeenskap by mekaar gekom het. En Vader, dit kan ons net als te danke aan u sê. U is die rede dat ons so by mekaar gekom het en u is die rede dat ons ons gawes so kon gebruik. Dankie ook vir die mooi weer wat ons gister ervaar het. Baie plesierige weer, Vader, en dankie dat ons u teenwoordigheid ook daar kon voel. Vader, dankie dat ons u teenwoordigheid ook hier en nou kan voel. Dankie dat u 'n pad met ons gemeente loop. Help ons om nog steeds 'n nederige pad saam met u ook te loop. Dat ons fokus by u sal bly en dat ons al die lof en die eer aan u kan bring. Ons vra in u naam alleen. Amen. Genade en vrede van een en elkeen van ons in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan en sing ons lied 203 vers 1 tot 3. Ons teksgedeelte vir vanoggend is Romeine 5 vers 1 tot 11. Romeine 5 vers 1 tot 11. Maar voor ons daarby kom, kom ons sit so en bid ons saam vir die Here om sy woord vir ons oop te breek. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om nou so uit u woord uit te kan lees. Dankie dat ons dit met vrymoedigheid kan doen, sonder om te vrees dat ons lewe in gedrang is. En dankie dat ons kan bely dat u Gees deur u woord praat. Maak ons harte rustig en ons koppe stil en maak ons ontvanklik vir u woord. En mag u Gees ons dan so vorm, soos wat u wil hê ons gevorm moet word. Ons vra in u naam alleen. Amen. Romeine 5 vers 1 tot 11. Daar sal staan: God het ons dan nou vrygespreek omdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vas staan. En ons verheug ons ook in die hoop op die heerlikheid wat God vir ons bestem het.
Dit is echter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet, swaarkry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, tog, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangesien ons, toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie. Ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Dit is nogal 'n baie mooi teksgedeelte. Paulus praat eintlik oor 'n baie belangrike ding hierso met die gemeente. Hy begin eintlik Romeine deur om te sê ons is gered deur geloof alleen. Deur ons geloof in Christus is ons gered. En in dit sê hy dan dat die vryspraak wat ons gekry het is werklik, dit het werklik gebeur. En dit is ook dan iets wat belangrik was, iets wat nodig was. En dit het in die eerste 3 hoofstukke verduidelik, of 4 hoofstukke. En dan hierso van hoofstuk 5 tot 8 verduidelik Paulus bietjie meer van wat beteken dit nou eintlik. Want dit is nou maklik om te sê, ja, jy is deur geloof alleen gered, en dan sit dit maar so nie. Hy gaan verder en sê, maar wat beteken dit nou eintlik vir gelowige. En dan waarop hy neerkom is dat ons vryspraak wat ons deur Christus gekry het, deur sy dood, deur sy opstanding en deur sy hemelvaart, is effektief. Dit werk, maar dat het ook vrug dra. En dan sien 'n mens eintlik iets hier in hoofstuk 5 van die vrug wat het dra, om te sê dat ons deur geloof alleen gered word. Paulus begin en sê, juis omdat ons gered is, dat ons vrygespreek is, is daar nou vrede tussen ons en God. God kyk nie meer na ons as skepsels wat hom afkeer en hy en hom verwyd nie. Juis deur Christus is ons versoen met God en ons daar's vrede, daar's 'n verhouding dan met God. Tussen ons en God het ons dan ook vrye toegang gekry deur hierdie genade. Daar is nie net vrede nie, 'n verstaansverhouding of wat ook al nie, maar juis deur ons geloof het ons toegang tot die Vader. En dit wil eintlik sê, ons kan met God self kan ons praat. Ons loop met God 'n pad en God loop eintlik 'n pad met ons. Daai vrye toegang wat ons het. En ook dan, deur ons versoening, deur ons wat gered is, het ons toegang tot die heerlikheid van God. Dit sal ons eers ten volle kan ervaar wanneer Jesus terugkom met die tweede koms, maar hier op aarde kry ons dele van God se heerlikheid. Ervaar ons God se heerlikheid op klomp verskillende maniere. Dalk nie ten volle nie, maar ons voel dit tog nog aan. Wanneer Paulus hierdie sê, dan wys hy eintlik vir ons daarop uit waarop ons onsself kan verheug, waaroor kan ons bly wees as gelowiges. Juist wat belangrik was in daai tyd,
Hulle was vervolg, hulle was doodgemaak, hulle het iets nodig gehad om te sê, maar wat maak die moeite werd om 'n gelowige te wees? Wat is nou lekker daaraan? Want sover as wat ons gaan, trek ons maar net swaar. Paulus kom en hy wys eintlik vir hulle waarop kan 'n gelowige hom of haarself verheug. Eerste een sien ons hierso in vers 2. Ons kan verheug in die hoop om deel te hê in die heerlikheid van God. Iets van hoop. En ons lees dit nou ook weer. Hoop wat baie sterk hierso staan. Die hoop dat Jesus gaan terugkom en ons gaan in sy volle teenwoordigheid wees. Ons kan ons verheug daarin. Christus het nie net gaan sterf en opgevaar hemel toe nie en nou bly hy daar nie. En hy los ons nou maar hierso en hy gaan nie terugkom of nou niks verder gaan gebeur nie. Ons as gelowiges kan ons verheug daarin om te sê Christus gaan terugkom en ons gaan by God self wees. Tweede ding waar ons kan verheug, en dis vir my 'n interessante ding om te sê, ons kan ons verheug in ons swaar kry. Hoe belangrik was dit nie vir daai tyd gewees nie? En hoe snaaks klink dit nie vandag nie? Om te sê ons kan ons verheug in ons swaar kry. Nou ek weet nie van julle nie, maar as ek swaar kry, is dit die heel laaste ding wat ek doen. As ek swaar kry, as ek baie vinnig myself jammer te kry, soek rede om nog kwaader te wees of nog hartseer te wees. Maar nou kom Paulus en hy sê nee, maar wees bly daaroor. Verheug jouself in hierdie swaar kry. En dan sê hy mooi woorde, want ons as gelowiges weet, as gevolg daarvan dat ons gered is deur geloof, deur ons geloof in Christus, as gevolg daarvan dat ons nou vrede het met God en dat ons nou vrye toegang het tot God, weet ons dat swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. Hoop wat weer deurkom. God wat eintlik iets van homself hier kom wys. Sy pad met die mens kom wys. Ons sien reg deur die Bybel dat swaar kry is eintlik baie sterk, is 'n sterk tema in die Bybel. Mense wat 'n verhouding met die Here het, wat deur moeilike tye gegaan het hier in die skrif. Maar dan God wat hierdie swaar kry gebruik om iets moois te kweek. Swaar kry wat eintlik baie sentraal in ons geloof staan, nog steeds. Wanneer ons kyk na diep gelowiges en baie keer na onsself ook, dan sien ons geloof het eintlik nie net gekom, of die manier hoe ons oor God dink, het nie net eendag gekom in ons gedagtes en toe bly het so nie. Ons manier van dink oor God het gekom wanneer ons in tye van swaar kry deurgeloop het. En dan maak hierdie soveel sin om te sê dat swaar kry kweek volharding. Want wanneer ons swaar kry, ervaar ons dat ons kan nie nou net terugsit en niks doen nie. Wanneer ons swaar kry, veg ons terug. Ons doen iets omtrent aan die situasie. Probeer uit dit uitkom. Al kos dit dan ons lewens. Iets van volharding, aanhou. Maar dan gaan hierdie volharding gaan oor na egtheid van geloof toe. Wanneer ons in swaar tye volhard, probeer sterk staan, dan ervaar 'n mens dat ons dit nie sonder geloof kan doen nie. Dat ons geloof nodig het om te volhard, om deur hierdie swaar tyd te gaan. Nou wanneer hierdie egtheid van geloof gekweek is, dan kom hierdie mooi eindproduk half van hoop uit. 'n Hoop
waaraan ons kan vashou om te sê die Here loop tog wel nog met ons op pad. Die Here het 'n uitkoms vir my. Die Here het 'n plan. Sien ons dit nie reg deur die skrif ook nie? Hoe die Here vir sy volk Israel gesorg het, juis in tye van swaar kry. En daai tye van swaar kry het nie aangehou nie. Dit het lank aangehou, maar dit het tot op 'n punt gekom waar God gesê het, hier is die beloofde land, bly hierso. Hierso sien ons met die vroeë kerk, daar is nog lande wat vervolg word, maar baie van die lande het nou kerke en geloofsgemeenskappe waar daar nie vervolging is nie. Swaar tye wat deur was, maar God wat 'n pad geloop het en nog steeds 'n pad loop en dan 'n uitweg gee. En dit is die hoop waar ons kan vashou. En 'n mens sal dit nie kan doen as ons nie gelowig is nie. Ons sien dat hierdie hoop kom eintlik dan van die evangelie af. Paulus wil dan verder verduidelik God se liefde teenoor ons deur hy wat sy seun gestuur het. En hy gebruik dan die voorbeeld om te sê, maar ons as mens sal nie vir iemand anders gaan sterf nie. Veral as daai persoon nie goed is nie. Ons sal dit dalk miskien oorweeg. As die persoon 'n goeie persoon was, dan sal ons miskien oorweeg om vir daai persoon te sterf. Maar hoe algemeen is dit nie eintlik iets wat ons sal doen nie. En dan wys hy hierdie kontras uit van wat God gedoen het. En hy sê dit so mooi, terwyl ons nog vyande was teenoor God, het God juist vir ons kom sterf. Ons wat nie goed was teenoor God nie, het hy vir ons kom sterf. So ons verheug ons in die heerlikheid wat ons kan ervaar van God, nou en in die toekoms, wanneer dit nou volkome is. Ons verheug ons in hierdie swaar kry wat ons nou beleef, want dis waar ons ervaar hoe ons geloof groei, hoe ons as mens groei, en dan sien ons wat se hoop ons het in God. En dan juist, dan ervaar ons God se liefde. En dan op die heel ou end, sê Paulus, in vers 11, ons verheug ons ook in God self, deur Jesus Christus, deur dit wat hy vir ons gedoen het, en deur die versoening wat ons ontvang het. Wanneer ek aan hierdie teksgedeelte dink, dan dink ek nou nogal aan my bonsai boompies wat ek nou so mee besig is, bietjie rondspeel mee. Nou, een van die kerngoeders van bonsai bome is wanneer jy hom knip, die takkie knip, dan maak jy eintlik maar skade aan die boompie. Maar tog kom daar nog 2 takkies uit as jy hom geknip het. 'n Swaar ding wat gebeur het met die boom se tak. Waar daar nou 1 was, kom maar nou 2 takke uit. En ook 'n interessante ding is, wanneer hierdie boompie knip, dan gebeur daar iets met die boom se wortels. Die boom se fondasie se wortels verander heeltemal. Dit word fyner en dit strek bietjie meer fyner uit en dit beteken die blare word dan ook kleiner. So dan vorm jy dit nou in die manier soos wat jy dit wil hê. En dan lyk dit nou meer aanloklik en meer soos die doel van waarvoor dit daar is. Nou is dit nie eintlik wat met ons gebeur wanneer ons swaar kry nie. Die Bybel gebruik eintlik die voorbeeld van 'n vuuroond waardeur ons gesit word om getoets te word en dan kom ons soos goud uit. Maar ek sien hierdie nou min of meer soos die bonsai boompies. God wat na ons kom en 'n pad met ons loop. En dit beteken dat God ons tot sy beeld wil maak. Ons wat tot God se beeld gevorm word. Swaar kry wat eintlik 'n groot deel van dit speel. Waar ons geknip word, dan vir tyd regtig gaan dit swaar.
Maar as ons weer sien, kom maar twee takke by ons uit. As ons weer sien, as ons fondasie meer ferm, lyk dit beter. En as ons weer sien, kom ons al hoe nader aan die beeld van God. Aan die rede hoekom hy ons geskep het. En dit gebeur als juist in ons geloof. Paulus wat vir die gemeente wil kom uitwys. En sê, hierdie tye wat hier hulle gaan van swaar kry, is eintlik vorming. En die mens sal dit nie kan sê, as ons nie gered was in ons, deur ons geloof nie. En dan sien die mens eintlik, wat se voorreg is dit nie, om 'n Christen te wees nie. Wat se voorreg is dit nie, dat terwyl dit so sleg gaan, deur swaar tye gaan, kan ons sê, dat ons verheug onsself nog. Ons kan verheug. Ons verheug ons in die hoop, om deel te hê van God se heerlikheid. Ons verheug ons in hierdie swaar kry. Ons kyk die swaar kry in die oë en lag al vir dit. Maar dan die belangrikste wat alles omvat is, ons verheug ons in God self. Niks van hierdie kan gebeur sonder God nie. En dan besef 'n mens dat om 'n Christen te wees is 'n voorreg en nie 'n reg nie. Dis 'n voorreg want God het uit sy eie uit ons kom nader. Ons het nie opgestaan en beklei en gesê God moet ons nou aanvaar, God moet nou iets doen om ons te versoen met hom nie. Ons het nie banners gaan opslaan in die strate nie of in die tempel van daai tyd nie. Niks wat ons kon doen sou gemaak het, uit ons eie uit sou gemaak het dat God met ons versoen sou wees nie. Dit was God self wat besluit het hy wil met ons op pad loop. Hy gaan sy seun stuur en sy seun laat sterf as 'n offer vir ons. En dit verander 'n mens se perspektief nou nogal heeltemal oor God dan as 'n mens sien dat geloof nie 'n reg is nie. Want dan besef ons eintlik hoe afhanklik ons van God af is. En hoe feilbaar ons is. En hoe swak ons is. Ons hanteer God met ontzag. Ons kom na God toe met respek. En ons word stil voor God met dankbaarheid vir wat hy gedoen het. Maar ons na hierdie teksgedeelte ook so kyk, sien ons dat hierdie is 'n aangaande proses. Versoening wat iets wat in die verlede gebeur het, 'n aksie, die kruisdood, die opvaar van Christus, iets wat ver in die verlede gebeur het, maar dit het 'n toekomstige impak. Elke dag beteken dit of gebeur dit nog steeds. Is daar iets aan die gang? Daar's 'n uitvloeisel van dit. So met hierdie verheug, ons wat verheug is ook 'n aangaande proses. Dis nie ons het gister verheug en nou is ons klaar nie. Hierdie verheug beteken dat dit tot in alle ewigheid moet aangaan. En dan sien ons eintlik wat beteken dit om te sê ons is deur geloof alleen gered. Dan ervaar ons die voorreg om te kan sê ek is 'n kind van die Here. Dan kan 'n mens nie anders as om te sê ek dra my lewe oor aan die Here nie. Die Here moet my gebruik waar hy wil hê ek moet wees, waar hy my wil gebruik en hoe hy my wil gebruik. En wat 'n groot voorreg is dit dan nie om dit te kan sê nie. Kom ons bid saam. O Heer en Hemelvader, dankie vir hierdie wonderlike teksgedeelte wat duisende jare terug geskryf is. Dankie dat dit tot vandag toe iets vir ons kan sê en iets vir ons kan beteken. Vader, dankie vir ons geloof.
Dankie vir die stap en die tree wat U na ons toe geneem het om in 'n verhouding met ons te staan. Here, help ons om ons lewe aan U so te leef uit dankbaarheid uit vir wat U gedoen het. En mag ons aanhou verheug wees. Laat ons verheug in U. Laat dit spontaan wees om bly te kan wees vir wat U gedoen het, selfs in die tye van swaar kry. Laat U Gees ons aanmoedig en ook aanhou vorm soos wat U ons gevorm wil hê. Al is dit nie altyd op die lekkerste maniere nie. Maar dankie dat ons na U toe kan draai en vashou aan die hoop wat in U is. Mag ons dan so leef dat die wêreld daar buite ook iets van hierdie hoop kan ervaar en kan raak sien en ook iets van U kan raak sien. Dankie dat ons dit mag vra. Ons vra in U naam alleen. Amen. Ek wil graag 'n geleentheid gee vir dankoffers. Baie dankie vir julle en elkeen se bydrae ook vanoggend en onthou ons het weer lekker bazaarkos daaronder, as hulle vergeet het.
En kom ons gaan ondersteun ook daarso, dit is regtig lekker kos. Kom ons staan en dan sing ons lied 188 vers 1 tot 2 en dan bly ons staan vir die uitspreek van die seën. Mag die genade van God en die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap en die leiding van die Heilige Gees by een en elkeen van ons wees. Amen.